Ons maak die is een, hier in my Bybel, wat sê 104. Ons gaan daarvan vers 35 af, gaan ons saam lees. Voordat ons gaan saam lees, kom ons kyk net Ja. Ja. Dis groot genade. 11 dae by punt 13 was seker hoeveel 3 of 4 maande in die hospitaal siek. En dis wonderlik dat hy terug is by die huis. Kom ons sit so en dan met die Here se woord voor ons oop, dan word ons stil. Sy boeties en sissies. En dis ons eindelike vaderhuis hierdie, waar ons ons familie sien, en waar ons oor mekaar se leed hoor, en mekaar se hartseer, maar ook mekaar se vreugde. Vreugde soos oor Alf, met wie dit goed gaan. Dankie Here, dat ons so mekaar kan bid, en elkeen van hierdie kan opdra aan U. Here, en U geef ons elkeen 'n opdrag vanmôre, U geef ons werk om te gaan doen by die huis, nou op die oomblik op te doen. Maar as ons huis toe gaan ook, Here, die name wat ons gehoor het, 1 of 2 of 3 van hulle wat ons kan onthou, en ons gedagtes 'n knoopie te maak, en vir hulle te bid, en vandag aan iewers aan hulle te dink, as ons lekker, miskien om 'n braaivleisvuurtjie sit, of by 'n eetetafel aan sit, te dink aan hulle wat nie vandag by hulle huise kan wees nie, en vir hulle te bid. Dankie dat ons hulle kan opdra aan U, en vra Here, wees U by hulle. Spesiaal ook vir Lena, Here, wat so kritiek siek is, maar ook al die wat hartseer is en oor verlies in die week. Here, ons bid vanmôre ook vir die mense daar in Israel en Palestina, Here, wat soveel hartseer veroorsaak. En Here, ons kan nie kan kies wie's reg en wie's verkeerd nie. Ons weet almal wat verkeerd optree is verkeerd. Maar help daarom hulle wat benadeel is om reg op te tree. En dat iewers vergifnis kom en versoening kom en antwoorde kom. En Here, dat mense wat onskuldig ly, soos Christen in Palestina en mense in Israel, wat seer kry, en wat eintlik niks mee te doen het nie. Here, dat daar vir hulle ook antwoorde kom. Ons dankie vir 'n mooi week vir ons kerk, en ons dankie vir 'n week wat ons kan ingaan. En ons bid, Here, in die rentyd wat kom, dat U daar buite en die natuur vir ons sal seën, Here, toe die weer gisteraan dreun, toe weet ons, Here, U is besig in die natuur, en U sal op U tyd gee wat ons nodig het. Ons leed dit in die hande en ons wag gelowig. Seën vir ons nou, Here, in hierdie diens ook en gee U die boodskap in Jesus naam. Amen. Johannes 1 vers 1 staan met twee van sy volgelinge by hom. Toe Jesus verbyloop het Johannes stipt na hom gekyk en gesê: "Daar is die lam van God.
Die twee het om dit hoor sê en hulle het Jesus gevolg. Daai belangrik nie, hulle hoor wat Johannes sê en toe volg hulle op. Toe Jesus omkyk en sien dat hom volg, vra hy vir hulle, "Wat soek julle?" En hulle antwoord hom, "Rabbi," dit beteken leermeester, "waar gaan u tuis?" Hy sê toe vir hulle, "Kom saam, dan sal julle sien." Hulle het toe gegaan en gesien waar hy tuis gaan. Dit was omtrent 10:00 die môre en hulle het daar die hele dag by hom gebly. En dan gaan dit oor Andreas vanmôre eintlik. Andreas, die broer van Simon Petrus, Petrus wat die Petrusbriewe ook geskryf het en wat vir Jesus verloon het. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat het van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Daarna het hy eers sy broer Simon gaan soek. Hy gaan toe na huis toe na die dag en hy gaan soek vir Simon en vir hom gesê, "Ons het die Messias gekry." Messias beteken Christus. Hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het stip na hom gekyk en gesê, "Jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Sefas genoem word." Sefas beteken dieselfde as Petrus, kom van die woord Petra wat beteken rots. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kyk vir Filippus en sê vir hom, "Volg my." Filippus was van Betsaida afkomstig van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, "Ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskryf het en van wie die profete ook geskryf het. Dit is Jesus van Nazareth, die seun van Josef." Maar Nathanael sê vir hom, "Kan daar uit Nazareth iets goeds kom?" Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. Toe Jesus vir Nathanael naam toe sien aankom, sê vir hom, "Hier is 'n ware Israeliet, 'n man in wie daar geen bedrog is nie." Nathanael vra het vir hom, "Waarvandaan ken u my?" Voordat Filippus jou geroep het, antwoord Jesus hom, "Toe jy nog onder die vyeboom was, het ek jou al gesien." Toe roep Nathanael uit, "Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel." Daarop sê Jesus vir hom, "Glo jy omdat ek vir jou gesê het dat ek jou onder die vyeboom gesien het? Jy sal nog groter dinge as dit sien." Verder sê Jesus vir hom, "Dit verseker ek julle, julle sal die hemel oop sien en julle sal al die engele van God sien op en af klim na die seun van die mens toe." Tot sover. Ons teksversie vanmôre is Nathanael wat vra, kan daar uit naderheid na uitgaan van Andreas af. Ons het hom gekry en die aan en die opdrag kom kyk wat ons gekry het. Ek wil vanmôre begin ons gesien hoe Roan en Marissa vir Liam saamgebring het kerk toe. En dis waar dit begin. Hulle het hulle seentjie gevat en hulle besluit, ons wil hom na Jesus toe vat, hy moet gedoop word. En hulle het hom nou vanoggend saamgebring kerk toe. En so gebeur dit eintlik maar in ons almal se lewens. Daar's bitter min mense wat sommer net op 'n dag iewers instap. Iewers in jou lewe het jou pa en jou ma jou gebring, of 'n vriend het jou vertel, gesê kom kyk. Iemand het jou uitgenooi, iemand het vir jou vertel wat gebeur. En jou skieurig gemaak en jy het gesê ek wil ook gaan. Dis mos hoe dit werk. Gisteraan se rugby, sê al die Suid-Afrikaanse ondersteuners daar in Frankryk op die paviljoen sit, dan dink ek en toe my preek se nou klaar voorberei het, toe kyk ek, dink ek, ek wonder hoeveel van hulle het ook 'n vriend of 'n vriendin wat gesê het of 'n familielid wat sê, "Man, kom ons kry kaartjies en kom kyk julle op die Springbokke teen die Engeland, die derde Anglo-Boereoorlog. Dan kom kyk julle op." En toe gaan hy, want hy sou nie gegaan het nie, maar toe die vriend hom uitgenooi het, toe sê hy, "Okay, wag, ek gaan ook." En dis sal dit daal. En toe wen ons nou gelukkig mos deur die Anglo-Boereoorlog. Want ons het die vorige een in 1918-1902 het ons verloor, maar hierdie een het ons net gewen. Maar iemand nooi jou uit en sê, "Kom saam. Kom kyk." En dan is jy geïnteresseerd en dan gaan jy en dan gaan kyk jy. Ek wil privaat saak nie.
Geloof mag nooit iets wees tussen my en die Here net nie. Ek weet party mense sê nie, dis my persoonlike besigheid. Ek praat nie daaroor nie. Dis verkeerd. Geloof is 'n openbare aangeleentheid. Dis hoekom ons na kerk toe kom. Dis hoekom ons nie alleen in ons kamertjie sit iewers in my stilte tydplekkie waar ek alleen die Here aanbid nie. Dis ook reg. Dit doen ek in die week. Maar dan kom ek hier waar ek saam is en waar al iemand om my moet weet. Daar moet ons ook opgestaan het vanmôre en dit hardop gesê. En toe jy dit sê, toe hoor die een agter jou of voor jou of links of regs hoor op, maar hierdie man, hierdie vrou sê ook, ek glo. Dis 'n publieke saak. Almal moet dit weet. En as ek uitgaan, moet kan almal dit maar weet. En daarom is dit vir my persoonlik verskriklik mooi as sportmanne 'n kruisie maak. En soos gister op een van die Engelse spelers wat uit die Suid-Eilande uitkom, hulle is net almal Christene wat sy geloof bely. En Fijiane nou die dag wat op die veld bid. Dis ek dink dis reg. Ander mense mag jy daarvan hou nie, ek hou daarvan. Ek sê want wat 'n mooi getuienis as 'n hele span soos Fiji op die veld kniel en bid en aan die Here die eer gee. En dit wat die wêreld deur versprei, dis Christene. Dis kinders van die Here wat vir die wêreld bysyk is 'n Christen. Dis 'n publieke aangeleentheid. En ek moet dit deel. Want die Here gee nooit vir jou iets net vir jou. Niks wat jy het is joune nie. Dis joune vir jou geleen, jou geld, jou besittings, jou lewe, jou kennis, jou talente, jou gawes. Paulus skryf so mooi in Korintiërs 12, hy sê die Here het 'n gemeente gemaak soos 'n liggaam. En die duim kan mos nie sê ek het niks met julle te doen nie, ek gaan my eie ding doen. Nee, die duim is hier ter wille van hierdie liggaam en die vingers en die tone en die mond en die ore, alles werk saam net soos jy. Jy kan nie 'n hoekie gaan sit en sê niks met julle te doen nie, dan is jy nie deel nie. Dan moet jy eintlik aan 'n gemeente behoort nie. Juist elke een van ons het 'n rol om te speel in hierdie gesin, hierdie familie, maar dan buite ook in die groot familie van God oor die wêreld heen. En dis so belangrik. En oral wys die Here dit vir ons. Die oomblik as hy vir iemand iets gesê het, as iemand hom kry, dan draai hom en gaan sê hulle vir die volgende nou, ek het hom gekry. Hoor julle dit elke keer? Ons het die Messias gekry. Wat 'n wonderlike nuus. En hulle gaan vertel dit vir die mense om hulle dit moet gedeel word. Jy aan die gang kan sit. Ek nou vanoggend dink aan bring iemand kerk toe. Gilbert is 'n klein seentjie en hy het aan 'n organisasie behoort by hulle skool, amper iets soos die voortrekkers of die landsdiens. Want dit al die kinders in die skool was daar. In die middag het hulle nou aan hierdie naskoolse aktiwiteit deelgeneem. En toe op 'n dag, toe die sê nou maar die landsdiens, toe hulle nou die mense daar 'n borg gekry en dit nou geborg dat elke seentjie het 4 wielietjies gekry en 'n stuk hout, al die materiaal en 'n plan. En toe moet hulle dit nou huis toe vat en dan moet hulle vir pa gaan vra om vir hulle te help om een van hierdie seepkuskarretjies, weet wat jy stoot en bou. 'n Karretjie wat hulle mee kan ry. 'n Duidelike planne van hoe moet hy gebou word en hier's die wiele dat almal dieselfde karretjies kan bou in die hout en al die materiaal. En toe vat Gilbert nou sy plannetjie en sy goed ook huis toe en hy wys dit vir sy pa en baie keer kry mense sulke pa's op wat lui is en nie betrokke is en sy pa het dit gevat en daar neergegooi en sê hy het nie tyd om te mors nie. Hy's besig. En die tyd het verbygegaan en verbygegaan. En tot op 'n dag toe sê ma vir Gilbert, kom ek help jou, kom ons kyk of ons iets kan doen. En sy het gelees en Gilbert het gebou en hulle het nou die karretjie gebou volgens die plan soos hulle moet naaste by. En soos die karretjie nou vorm aanneem was Gilbert eintlik verskriklik trots. Hy het gedink, "Sjoe, kyk wat 'n mooi kar bou ek en ma." En hy het hom als reg gekry en soos hy hom kan bou, so blou geverf en als en sy karretjie was nou al hoe mooier vir hom en hy was baie trots op sy karretjie. En toe breek die groot dag nou aan van die wedrenne wat sou plaasvind in die hele dorp se mense is daar teen 'n afdraande by die dorp gaan hulle nou met die karretjies uit dinne ry. En toe Gilbert daar aankom, toe is hy so trots en sy karretjie op daar afgelaai. En toe begin die ander kinders vir hom lag want toe sien hy wat die ander seuns se karretjies het hulle paas baie mooier gebou. Sy karretjie steek eintlik sleg af. En toe sê hy bietjie skaam oor sy karretjie, maar nou dis nou sy karretjie. En die ander se karretjie sommer sien was oordentlik gebou deur paas en seuns saam. En hy en sy maat het maar so sukkelend ook iets aan die gang gekry. En toe begin die wedrenne en interessant genoeg
wen hy die eerste uitding en die tweede uitding en so gaan het al hoe meer en elke keer val hy uit. En tot op die alle einde toe bly daar twee karretjies oor, hy en Tommy. En Tommy sinne was die heel mooiste karretjie van al die karretjies. En hulle is nou daar gereed en voor hulle moet ry, toe sê Gilbert nie, hulle net so bietjie staan, hy wil net eers bietjie bid. Toe kniel hy nou by sy karretjie en toe bid hy. En toe hy klaar gebid het, toe sê hulle, alright, op die luidsprekers ook die wedren kan nou begin. En toe ry hulle af en wonder bo wonder wen Gilbert sy karretjie vir Tommy. Toe klaas toe kom die omroeper nou by Gilbert en sê vir Gilbert, ons wil nou allemaal weet toe jy nou gebid het, en jy nou gebid dat die Here jou moet help om te wen. Toe sê nie, dit is onregverdig gewees, as hy vir die Here vra om vir Tommy te laat verloor. Dit kan hy nie vra nie. Hy het net vir die Here gevra, as hy verloor moet die Here om help het en nie hy is nie. Want al die seuns het hulle pa by hulle, en wat as hulle nou verloor, dan kan pa hulle troos. Maar hy het nie sy pa daar nie, net sy ma staan daar. En sy karretjie is eintlik die lelikste. En het liewe Jesus moet hom help. En toe ek die storiekie lees, toe het my nogal geraak, lang terug. En toe dink ek, dit is 'n storie wat ons allemaal moet hoor. En dan moet ons daar oor dink. En ons moet dink oor, en ek dink elke pa moet dink. Elke ma moet dink. Elke oupa moet dink, elke ouma moet dink. Want weet julle, die enkele grootste probleem in Suid-Afrika, as mens al die moeilikheid in Suid-Afrika vat, en jy reduseer dit al af, en jy kyk, waar is die antwoord, waar moet dit weer regkom? Dan is dit net een ding, en dit is afwesige paas. Die meeste trouwens, meer as 60% swart kinders, en ek dink is nog hoër, word groot sonder 'n pa. So dat niemand wat hulle dissiplineer nie, niemand wat vir hulle reëls leer nie, wat vir hulle leer moet en moet nie, wat is reg en wat is verkeerd nie. Hulle leer maar by ander wat baie keer ook verkeerd doen. En so wat daar geslag jong mense in ons land groot geword, maar ook baie wit kinders, wat eenvoudig nie reëls ken nie. Want daar is nie 'n pa en 'n ma wat hulle sê, nee, jy sal nie dit doen nie. Jy gaan nie dit doen nie. Daar moet iemand wees. Iemand wat jy kan bel. Mag ek, ek weet of ek het mag vertel nie, maar nou die oggend, ek het die Pieter het die kamer gedeel, nou sê vir my, een van die kinders het gebel oor iets, en nou sê hy nee. Toe sê sy kind sê, pa, ek hoor op pasie, maar ek dink nie, dis 'n goeie besluit. Nou, toe ek het daarvan gehou. En ons kinders dink baie keer as ons sê nee, alright, dan is dit nou maar nee, maar ek dink dit is 'n goeie besluit. Maar dis soos ons groot word. Ons moet groot word met besluite wat ons dink is nie goeie besluite nie. Maar dit is 'n goeie besluit wat pa en ma maak. En dis 'n voorbeeld, dink ek, van die Pieter om te sê so of so doen ons dit. Hoe antwoord jy jou kinders? Maar jy is betrokke, jou kind kan jou bel. Ek kan vir pa bel en vra. En op tyd keer sê pa ja, maar sê ja, op tyd keer sê pa nee. Maar Gilbert se pa was nêrens nie. En dit bring my terug, dink daaroor. En hoe deel ons geloof? Hoe deel ons geloof en wie bring ons saam met eintlik nie op 'n ander plek begin as daar waar jy slaap en daar waar jy eet nie. Want dis waar jy eintlik lewe. Waar ons onsself is, is daar waar ons vanaand die deur toe maak en hier slaap ons en hier eet ons. Hier is ons onsself. En dis hier waar tienerkinders wat opstandig raak, en ons almal se kinders was so, dat wat ding wil hê. Ek onthou op 'n dag toe ons een dogter in graad 10 was, toe by die huis kom sê ek wil pappa sien vanmiddag. En toe sê ek is reg en weet ek. In die middag sit ons in die studeerkamer, toe kom sy met so 'n lysie met 20 redes, hoekom moet sy nou, daardie het was 'n persona, 'n motorfietsie kry. En ek het al 20 mooi geluister en mooi gedink, toe sê ek vir my kind, weet jy waar ons bly, is ons eintlik op die kerk se voorstoep en op die skool se voorstoep, weet jy waar jy met die ding ry nie. En behalwe dit die Japan elf van die geld daarvoor nie, so die antwoord is nee. En dan moet jy dit so deel, dat sy by ouens sê, baie dankie, ek verstaan.
en geloof in die gesin help vir kinders om te verstaan, help vir ouers om te verstaan. En ons deel ons geloof op so 'n manier dat kinders weet, dis hoekom ek dit sê. Dis hoe ek dit sê met die liefde van die Here vir jou, maar dis wat ek nou dink is reg en nou dink is verkeerd. En ons deel dit uit ons hart uit omdat die Here in ons hart is. Maar in die gesin moet elke kind kan weet en sien my pa se kind van die Here. En hy sê nee, my ma se kind van die Here en sy sê nou nee of sy sê ja. Sy tree so op en so op en ons maak so in ons huis. En of ek daarvan hou of nie, dit is hoe die Here hulle lei en dan aanvaar ek dit. Dan kan hulle dit sien. Weet julle hoe verskriklik is dit as mens huisbesoek doen en by iemand kom en vir jou sê, "Dominee, wil jy met my pa praat nie?" Sê hoekom? En hy sê vir my, "Ons weet nie of sy hart al aan die Here behoort nie. Ons weet nie of hy al sy hart vir die Here gegee het nie." En sê nou hy kom iets oor. En dink ek hoe verskriklik dat kinders nie weet pa en ma is al kinders van die Here wat hulle harte vir die Here gegee het nie. Jou kind is mos die eerste een wat moet weet, my pa en ma, as hulle vandag dood gaan, gaan die hemel toe. En jy moet dit vir hulle sê en hulle moet dit weet. Dis die manier hoe ons geloof deel. My pa en ma behoort aan die Here. En kinders gee dit vir hulle. Al ons kinders het op 'n stadium kom sit en gesê, "Pappa, mamma, ek het my hart vir die Here gegee." Ons moet dit weet. Die gesin is die plek vir geloof. Dan het ingewikkeld. Weet jy dat die kerk begin eintlik hier in Johannes, in hierdie hoofstuk in Johannes 1, soos Johannes het uitbeeld. Die disippels word hier eintlik gekies. En het julle gesien hoe word hulle gekies? Jy so maklik is dit. Andreas gaan net na Petrus toe en sê, "Petrus, ek het die Messias gekry." Vreeslik opgewonde seker. En dan gaan hulle weer na Nathaniel toe. En Nathaniel gaan weer na Jakobus en Johannes toe, die twee broers. En hy vertel het, "Ons het hom gekry." En hy sê, "Kom kyk." En weet jy dit, as ons net dit kan sê, as ons net vir iemand aan buiten kan opgesê, "Ons ken die Here. Wil jy nie saamkom nie? Kom kyk." Het jy al ooit iemand uitgenooi om saam met jou kerk toe te kom? Het jy al kinders al ooit iemand uitgenooi, "Kom saam met my na die Kieks of die Epieks toe. Ons ken die Here daar. Kom kyk." Dis al. Die groot ding is, ons wil baie keer met vreeslike ingewikkelde redenasies en besluite en goeters mense oortuig. Dis nie ons werk nie. Ons werk is nie om iemand te oortuig nie. Daar staan niks meer as dit nie. Net dit is al wat hy sê. En dan vat Jesus ons getuienis. Ons hoef nie mense te bekeer nie. Ons kan nie iemand bekeer nie. Partykeer sê mense, "Hulle daai mense, daai het gelei tot bekering." Jy kan iemand bekeer nie. Jy kan nie iemand red nie. Ek kan net vir iemand vertel waar's die redding. En daai een moet dit gee en Jesus deur die krag van die Heilige Gees in sy hart sal dit doen. Jesus vat oor en hy vat die getuienis verder. As mens net dink wat gebeur, Andreas met net twee sinnetjies sê vir Petrus, "Ek het die Messias gekry." En hy sê vir hom, "Kom kyk," en hy vat hom so toe. En dan los hy hom. En Petrus, wat 'n aggressiewe man was, wat kwaad geword het, wat 'n vurige man was, wat te vinnig gereageer het, hy kap sommer malge se oor af. En hy was nie betroubaar nie. Hy slaap as Jesus vir hom sê, of hulle sê, en hy is die leier, "Bly wakker saam met my," dan raak hy in die slaap. En hy bly nie by sy standpunt nie, hy verloon die Here. Petrus se lewe was eintlik soos drijfsand geweest. Jy kan niks op hom bou nie. En dan kom die Here en verander hierdie drijfsand na rots toe. "Jy's Petrus, maar ek gaan van jou seevas maak, die rots. En op jou gaan ek my kerk bou." En Petrus is eintlik die eerste leier van die kerk wat voorloop. En die eerste persoon wat daar bo by Hermonberg die belydenis doen, "Eers die Christus, die Seun van die lewende God." Hy vra, "Wie sê julle is ek?" En dis die grondbelydenis waarop dit het ons onderbelyd kom ook daar van Petrus af. Wat ons vandag bely as ons geloof bely. En dit begin alles net by Sefa, by Andreas wat ons gaan sê, "Kom kyk. Kom kyk
wat het gebeur. Ek dink Paulus is so'n mooi voorbeeld af. Paulus gaan uit, en hy staan hier die machtige Romeinse Rijk, wat die wereld oorheers, wat mense sy levens kan beëindig, net soos hulle wil, wat enig iets kan doen, geen wet in orde wat hulle betref nie, hulle eie wette. En dan lees ons van Paulus, hy sê, skaam nie om te praat nie, ek is nie skaam om te sê wie ek nie, en ek gaan dit aanhou sê, en hy dit in Rome gaan sê, en die mense in die wagte wat daar om opgepas het, het tot bekering gekom, want ek was nie skaam om te sê. En dis al wat die Here van ons vra, is jy daar om te sê, vir wie sê jy, wie nooi jy uit om saam met jou te kom? Klink. Ons boodskap wat ons het ons weet dit niks meer is dit nie ons het die Messias gekry jy kan ook kom kyk en dan is my gebed van Wie kan ons saambring na u toe, wat ons pad kruis? Here, dankie dat u vir ons goed is. Dankie dat u vir ons sorg. Dankie dat ons oor u kan vertel, dat ons u kan deel. Dankie dat u ons seën. En dankie vir so'n prachtige oggend. En dankie dat ons u kan loof en prys en sing en bly wees. En Here, help ons om uit te gaan en maar net te gaan sê. Here, om nie afwesige paas, afwesige maas te wees, soos Gilbert se pa nie. En om ander mense te help, om by hulle kinders teenwoordig te wees, by families teenwoordig te wees, vir mekaar om te gee, en vir ander om te gee, en hulle uit te nooi. In Jesus naam, Amen.